My dagwoord is in hierdie tyd oor die profete, klein profete. Klein profete was nie omdat hulle <coughs> kort was nie. Praat my net oor die boeke wat in die woord is wat wat op net 'n paar woestiekies is. Maar onder andere Joël. Nou wat dit wat ons ervaar het in hierdie tyd het dat, <coughs> dat ons gaan vandag God vertrou dat daar 'n groter vloei sal wees in die gees. Ek hoop van julle het die deurbraak gevat en ek sê hartlo met dit. Baie keer as iemand vir iemand hande op lê of net vir iemand bid, dan se dit 'n hekkie wat oopgemaak word. Dan is dit nog jou keuse om uit te uit te hardloop. Gebed gaan jou nie oorrompel nie. Gebed gaan jou nie uit die uit daai kraal uit stoot nie. Gebed van iemand gaan heel moontlik nie die hekkie oopmaak. En jy dan die keuse om daar uit te stap. So al voel jy ek voel nog skaam, ek voel nog ongemaklik oor taal, oor 'n taal. Dis die tyd vir jou deurbraak. Omdat jy met daai ongemaklikheid kan dien, sien jy. Hierdie siel wil in beheer voel. Hierdie siel wil verstaan. Hierdie siel wil verstaan. Maar God wanneer hy sê wag op my, as jy daai verstand, wees stil, wees stil en weet. En as die skrif dan sê in 1 Korintiërs 14 wanneer jy in 'n taal bid is jou verstand onvrugbaar. Is dit een van die maniere om vir jou siel te sê: "Wees stil. Wees stil." En ek en jy weet nie wat om te bid nie, maar die Heilige Gees self tree vir ons in met onuitspreekbare sigdinge. Waar's daai skrif? Romeine 8, né? Romeine 8 jy weet soveel keer nie wat om te bid nie my moet my sussie en soveel keer mors ons ons tyd in gebed waar ons in 'n rigting en bid maar dit gaan nie gebeur nie en aan die einde van die dag deur daai gebed oor 'n week of 2 of 3 of 'n maand gaan jy dalk net moedeloos wees maar jy kon verstaan hoe om in die gees te begin bid vanuit jou gees dis al wat akkuraat gaan wees. Jou gees is akkuraat. Die stem van jou gees is akkuraat. En al hoe meer, onthou ons het gepraat vir jare nou al. Die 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 die, die teken daar buite van die eindtyd is misleiding. Misleiding. Daar sal soveel goed wees. Daar sal soveel leringe wees. Daar sal soveel opinies wees. Daar sal soveel ouens met die grootste credentials <coughs> is wat soveel goed sal sê met soveel oortuiging. Die skrif sê selfs daar sal tekens en wonderse wees. In die naam van die Here. En dit sal plaasvind, daar sal resultate wees. Maar in daardie dag sê Jesus, ek ken jou nie. Here het ons in nie in u naam geprofiteer, in u naam duiwels uitgedryf. Het ons nie in, in u naam al hierdie kragte gedoen en daar was 'n resultaat. Daar was bevestiging dat al daai goed gebeur het. Jesus sê ek ken jou nie. Jy. Dat ons mislyken word selfs in die lig van die gawes. Selfs in die lig van dat goed kan manifesteer. Dan sê ek net Here help my. En nou kan ek sê Here help my om suiwer te bly, maar my bood my sis, die enigste plek eerstens van suiwerheid in jou. Daar binne in jou is jou gees en jou gees kan nie mislei word nie. Want hy bid volgens die perfekte akkurate wil van God. As Dr. Jonathan het gesê as die profetiese woord in die nasies uitgaan, nie net eer hom nie, maar soveel bevestiging in hierdie seisoen dat hier gawes is, is so belangrik. Maar ek moet my, my suster dan vra ek jou asseblief. Besluit jou siel gaan nie weet wat om te doen nie. Besluit dat jy met jou siel nie in beheer kan wees nie. Besluit dat jou keuses en jou opinies dit nie gaan noodwendig maak nie. Besluit dat jy regtig afhanklik van God moet wees. En as jy regtig afhanklik van God wil wees en moet wees, sê ek ek daag jou uit om jou gees te versterk sterk te maak volwasse tot volwassenheid te bring. Die skrif sê werk jou salig uit. uit. Werk uit jou verlossing met vrees en bewering. Wat beteken dit? As jy nie werk nie, kan jy nie gered word nie. Nee, dit is sommer totaal ek wil sê belaglik. Want deur genade is jy, jy gered. Wat se verlossing praat hy? work out your salvation with fear and trembling. Waar van praat hy? Die salvation van jou siel. <coughs> jy moet dit uitwerk. Jou gemoed moet vernuwe word, jou wil moet aan God oorgegee word, jou emosies moet genees word van dinge van die verlede, van dinge waarin jy vandag staan, van omstandighede, van dit wat generasievloeke kan wees. Nee, laat ons nie oorboord gaan met dit nie, maar nog steeds. Maar nog steeds. En jy het 'n Jy het 'n job. Jy moet dit doen met vrees en bewering. Daai vrees, daar's een vrees en die duiwel hardloop, daar's 'n vrees. Maar daar's 'n vrees wat in jou is en dit is respek vir God. Omdat jy respek vir God het, gaan jy jou nie jou siel nie los in die toestand wat hy is nie. Jy gaan jou siel nie los om sy eie opinie te hê, om hom sommer net te wip nie, om ofens te vat nie om te self regverdig van hoe jou kommitmentenoor God gaan wees en hoe dit nie gaan wees nie. Hoe gaan jy dit kan uitwerk? Hoe gaan dit reg daar 'n verlossing vir jou siel wees? Eerstens van uit 'n plek van die vrees van die Here, die respek vir God. En vanuit jou gees wat perfek is. Met 'n respek vir God sal jy jou siel in lyn kry. Sal jy jou siel in lyn kry? want God wil in die volheid van wie jy is ook kom woon. Maar dafoor kry jy jou huis in orde. Wat 'n er huis hierdie huis. Jy kan nie 'n varkhok vir die Here gee nie. Sorry. Toe jy jou lewe vir God gegee het, Jesus. Dit was een groot varkhok want God was nie daar binne nie. Maar nou dat jy jou gees perfek is, het jy die absolute vermoë van God, die genade van God om daai stiew in lyn te trek. Hoe? Eerstens met 'n respek vir God, met vrees en bewering. Daai bewering praat van 'n as u dit nie kom doen nie, Here, gaan niks werk nie. Daai bewering praat van ek sit met 'n onsag, maar ek wil akuraat wees en nie ek is nou in performance nie, nee. Maar as u my nie kom help nie, gaan dit nie werk nie. So dit praat van 'n respek vir God en 'n afhanklikheid tot God. Amen. Petrus het baie opinies gehad. Maar God het dit uitgewerk en hy moes dit Petrus moes dit uitwerk saam met die Heilige Gees van hierdie drie hutte bou en oor my dooie liggaam iemand sal die dood maak nie en as alles nou nie uitwerk nie dan en ek onder self veroordeling sit dan gaan vang ek nou my eider vis. En al hierdie goed wat in sy siel gewoet het toe het dit vir God kon gee en wat God hom vir vir die disipels vir 40 dae kom leer het van die koninkryk. Wat is die koninkryk? Dat hulle daar kan uitstap en verstaan. Toe hulle die woord het en die gees het, dat daai man kan opstaan en so akkuraat die fondamente lê vir die nuwe testamentiese kerk. En onder andere sê hy, dit is vervul. Dit is vervul die woord. Toe dit soos gaal sklink. Ry boot my sussie sodat soos gawe klink om jou. Mag daar die Heilige Gees gehaals word. Kom in jou lewe. So as die Heilige Gees kom werk in jou, gaan dit nie noodwendig altyd, ah, ek het so vrede met dit. <laughs> Baie keer gaan siel manifesteer. Jou siel gaan sê man, jy's gesaai is net wat hulle gesê het nie. Daai klomp is vol. Hulle is dronk, so vroeg in die oggend al. Toe die Heilige Gees op hulle gekom het. In Petruskom en hy sê Joel 2, jy kan saam met my lees van vers 28. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. Lang voor daai dag. Joel dit geprofeteer. Daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. Julle seuns en jullie dogters sal profeteer. Julle ou mense sal drome droom. Julle jongelinge sal gesigte sien. Nog 'n 4 5 verse aan. Ons praat net toe daaroor. Wat sê ek? Wanneer jy God se gees in jou toelaat om te werk, Die Heilige Gees getuig in jou gees, Romeine 8 weer eens. Asseblief, gaan studie Romeine 8 in hierdie seisoen. Dis 'n woord vir hierdie seisoen. Romeine 8 gaan studie, asseblief. Dis 'n woord vir hierdie seisoen. Kan dit nog 20 keer sê? Heilige Gees, getuig in jou gees. Maar as jou gees nie wakker is nie, as jy nie wakker is om te hoor wat jou gees in jou gees aangaan nie, hoe moet jy God hoor? Dan sal ek my gees uitgiet op alle vlees en julle seuns en julle dogters sal profeteer. Nou ek wil sê daar's 3 dimensies. Daar's julle seuns en dogters sal profeteer. Oumaanse drome droom, jongelinge gesig te sien. Daar is die feit dat die nuwe generasie sal kan profeteer. Hulle sal weet wat God sê. Hulle sal op hulle lippe hê dit wat God wil doen. Amen. Oumaanse sal drome droom. Nie omdat hulle nie weet wat om te doen nie. Maar wat God vir hulle gaan gee. Danny, Omi, het jy 'n verwagting dat jy drome van God sal kry? En nie noodwendig dat jy drome altyd sal deel nie, maar dat jy dat daai drome sal inmet dat jou kinders, jou kleinkinders, dat die nasie dat Bloemfontein gecover will be covered with that dream dat daai droom sal 'n realiteit word maar jy bid dat daai droom soos 'n wolk sal word wat neer sal reën op Bloemfontein wat neer sal reën op hierdie nasie of waaroor jy ook al 'n droom gekry het sien daai droom soos daai droom word 'n wolk maar daai wolk word versadig met die gebed wat jy spreek vanuit daai droom wat jy by die Heilige Gees gekry het sodat soos 'n sagte reën sal neerkom Betekeer kan jy dalk nou voel dat dit soos 'n eerlik straal, weet, van daai ding. Nee, nee. Ons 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 het is nie met donderwolke oor daai persone. Jy sien dan nou, dit moet sommer gebeur met daai politieke ou. Dit moet sommer gebeur. Uh, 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 uh. Ons bid vir God se reën. Amen. Amen. Jongelinge gesigte sien, jong manne. Ek noem e 3 Ek sê die jong manne moet sien. Hulle moet die gesig sien, hulle moet die visie kan sien. Jy kan daar by skryf. Wie wat skryf. Dit's 'n goeie idee om te skryf om te onthou. Die jong manne moet moet daai gesigte sien. Hulle moet kan sien, hulle moet kan sien wat God sê. Die kinders hoor wat God sê. Die jong manne sien wat God sê. Hulle kan dit sien. Without vision my people perish. Daai jong manne en jong dames moet cutting edge daarvoor wees. Hulle moet weet. Hulle moet weet waarheen hulle gaan. Hoeveel jong mense in die lig van omstandighede, klaar gestudeer of glad nie gestudeer, maar weet nie, het nie 'n cooking clue waarna toe hulle gaan in die lewe nie. Heilige Gees, wala la afvisie gee. Wil hulle die visie wys waarheen hulle gaan. Waarheen hulle gaan maar Heilige Gees moet dit vir hulle oopmaak. En ons het mekaar nodig. Al drie is nodig. Al drie is nodig. OK. Soos met mekaar. Dink ek ek het dit al gesê op my pa se begrafnis het ek vir my ma gesê, ons nou lekker emosioneel aan die einde van die dag met 'n klomp goetjies almal, maar gesê, moenie ma dink ma gaan nou ons sit in Japoe en nou net daar wil heeltemal toe gaan. Nie. Da's nog baie werk. Daar's baie gebed nodig. Daar's baie droom. Daar's baie wat gebid moet word wat so 'n covering is. Antie Omi, hoekom is jy nog hier? Want daar's 'n gebed wat moet gebeur. Daar's 'n gebed wat moet gebeur. Daar's so 'n wolk wat moet gevorm word oor die land, oor die stad, oor jou familie. En daai sagter hier moet neerkom. Waar jy nie noodwendig te deel nie maar wat dit sal neerkom. Maar boop dit wil ek sê dit is nie net fisies die seuns en die dogters wat profiteer en die ou mense wat drome droom en die jongelinge wat gesigte sien nie. Ek glo daar's ook drie dimensies wat in jou moet werk. Jy's eers eens kind. En as kind gaan jy in die koninkryk in. En as kind met opregtheid, ek wil amper sê 'n naïwiteit. Met 'n naïwiteit moet jy God glo. Met 'n naïwiteit moet jy God kan glo. Maar jy as kind het die woord van God in jou mond. Jy weet wat jou pa sê. Jy weet wat jou koning sê. Jy weet wat die Heilige Gees op jou lippe gesit het. Jy as kind met alle naïwiteit moet so naïef net glo wat hier staan. Sonder om te redeneer daaroor. Maar baie keer dan dan sit ons die die kind wees in my. Sit ek om dan neer. Want ek wil verstaan. Want ek wil verstaan. Nee, maar die kind wat net glo, pas sal hom vang, ons pas hy spring. Daai naïwiteit wat in die kind is. Dit soek God in jou. Dat jy sy woord net sal vat. Die kind in jou, jou kindwees dat in 'n naiviteit sal jy die woord van God net spreek maar God sê so die Here sê so in sy woord nê nee, die almoëri dink ek het gesê God sê dit I believe it that said it Pshu. mag dit sou wees vir jou mag dit sou wees vir my God wil sy gees uitstort dat die kind wat in naiviteit en opregtheid in jou net wil uitroep tot God dat die woord daar sal wees maar jy nie 'n kind sal wees wat nie weet hoe om te praat nie. Daai kind wat in staat is om te praat, maar jy leer hom nie 'n taal nie. Dis onregverdig as jy jou kind nie leer 'n taal leer nie. Tot jy hierso 6 7 8 9 10 is o, goed, jou jou goed, papie, gaan gaan se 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 se. Ons al wat hierom leer. Wat gaan dit die hele dag. <middancanes> o, gelukkig is daar sulke so kinders van die Here. Mala khanimira, wie is nie hulle gaan honger vir die woord raak. Jy het 'n verantwoordelikheid. Dit is onfair, dit is onregverdig. Dat jy nie die kind wees, die kind in jou, jy as kind, die woord leer nie, sodat jy as kind verstaan hoe om met taal te praat wat uit die hemelheid is. Julle seuns, julle dogters, hulle sal profiteer. As jy praat, sal die woord uitkom. Amen. Jy sien die jong manne, die jong dames ook, jong manne. Hulle sal verstaan wat God sê. Hallo. Kan hulle se al gesigte sien. En jy sien gesig van al hierdie gemors wat gaan gebeur nie. Dis nie die gesigte van versoekinge eers tens nie. Dis nie 'n gesig vanwaar jy vrees jy gaan niks word nie want iemand het vir jou gesê man jy's 'n mislukking of jy's stupid of jy's dit of jy's dat nee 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 nee, nee. Dis nie gesig waar jy vrees wat met jou toekoms gaan gebeur nie Dis 'n gesig dat God het 'n fantastiese toekoms vir my nè Jeremia 29:11 God weet die gedagtes wat hy van jou dink 'n hoopvolle toekoms 'n hoopvolle toekoms daar's hoop vir daai jong man Jy met as pionier daai pionier in jou Dis waar jy as 'n pionier staan soos wat Jesus teenoor sy Vader gestaan het. So staan jy as 'n pionier. <coughs> jy kan innoveerend dink. Jy kan kreatief dink. Jy kan met oplossings kom. Jy kan met strategieë kom. Dit is in jou. Kom of jy nou 6 jaar oud is of jy nou 100 jaar oud is. Daai <coughs> jongwese is nog steeds in jou. Daai vermoë om 'n strategie te sien en dan weet hoe gaan die deur oop gaan. Om te verstaan, nee. Jerigo sewe maal. Laaste dag sewe maal ook. So daai so gaan jy soos hy Josua verstaan. Hallo. En die visie gaan daar wees. Nie as jy oud raak, dan verdwyn nie die visie nie. Ek wou nog altyd. Nee. Jy is son. Maar as dit nie jy is wat sal nie, dan sal jou kinders dit doen somme met 'n dubbel salwing. Dit moet met dubbel salwing wees. Jy die visie Dawid. Daai visie is reg. God sê dit is reg, maar jou seun gaan dit bou. Maak jy seker al die al die donker werk is gedoen. Al die materiale is gekry. Hallo. Sou jy dit net kan doen. Verloor jy die visie? Verloor jy nou die visie? en dan verloor jy die geleentheid vir jou seun om die tempel te bou Salomo. Nee, dit kan nie so werk nie, né? Nee. Maak nie saak wat jy ouderdom nie. Jy bid die beloftes in. En jy kyk nie eers of dit net in jou lewe sal gebeur nie. Want as kind, jy vat die woord as jong man, pionier, innovering, kreatief jy kom met oplossings as jy in 'n plek inkom kom jy met oplossings jy het daai vermoë ou mense droom en droom ek wil dit noem wysheid hulle sê altyd die wysheid kom met die grysheid nê nee? daar's 'n konsep van wysheid wat sê ons kan die groter prentjie sien wat is die globale droom jy is ons ken nie woord jy is ons verstaan nie visie maar wat is die globale droom van Vader God. Wat is die globaliteit? Wat is daai perspektief wat gegee moet kan word? Dier Wie? Die volwasenheid in jou. Dis nie net die ou mense wat fisies oud is nie. Maar in jou is daar 'n volwasenheid wat die perspektief kan sien. As jy volwasse is, kan jy 'n perspektief hê. As jy volwasse is, kan jy die groter prentjie sien en wat die groter prentjie nie vir jou boring is van ja God wil sy koninkryk bou daar's soveel skrifte wat die wat die groter prentjie kan gee wat ons kan bond wees mee wat jy het naderhand kan voel dis jy's ver, verveeld met dit want jy het nou al Johannes 3:16 gehoor jy het nou al gehoor ons het 'n hoopvolle toekoms jy het nou al gehoor dat God juig oor jou met gejubel jy het dit nou al gehoor maar gaan sit dit dan nou daar een kant En hoe gaan jy volwasse word? Want altyd hou jy sy woord voor o, sê die skrif. Altyd gaan jy daai globale perspektief behou. So dat wanneer 'n situasie kom, dan jy nie gou om te praat, stadig om dink te word. Hallo, sê die skrif. Want jy kry en jy verstaan 'n globale prentjie en van uit dit het jy 'n hoop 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 jy sien daai hoopvolle toekoms. Die detail weet jy nie, maar jy weet my vader het 'n fantastiese plan vir my lewe. Dit is deel van die droom. Maar as jy wil net weet wat om te doen. Prakties. Daai jongheid in jou, daai daai een wat innoveerend is, daai een wat wat sommige sê entrepreneur is, daai een wat 'n pionier is, daai een wat nou sê maar net ek is 'n praktykman. Dis als reg. Maar jy in praktyk die, die goedjies doen. En jy het nie die globale perspektief nie, jy het nie die groot prentjie nie. Jy gaan jy jou lewe opmors man. Jy gaan jou tyd mors hier op aarde. God wil sy gees uitstort sodat jy hierdie dimensies sal verstaan in jou lewe. Want hy geniet dit as jy net kind is wat met 'n naïewe opregtheid na hom toe kom. Ons sien Here Jesus ek help my met dit, help my met dat. Ek is lief vir u, Jesus my pa God. Wat jy net kan verklaar, wie is wie is God? Hoe breek jy as jy dis lei lei ties dan nog 'n lei ties dan dan is daar nog meer 'n break oor pa en 'n ma. Hallo. Mag God dit vir jou oopmaak. Amen. Dan sê en ook op my diensknegte en op my diensmaagde sal ek in hierdie dae my gees uitgiet. <coughs> Hoekom ek wou as dit klaar al die seuns en die dogters en die en die jong manne en die ou mense is hoe, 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 dan sit ons nou almal klaar ingesluit. Hoekom sê hy en ook by diensknegte en diensmagte dat daar geen performance in jou is nie vir jou werk hier op aarde, vir jou roeping, vir jou dienswerk hier op aarde, vir jou dienswerk deur jou roeping in die liggaam van Christus, deur die gawes van die Gees en al my fasette waarin jy die liggaam van Christus moet dien soos in asof vir die Here God sal sy gees uitstort sodat jy verstaan hoe om 'n getuie te wees. Dit is nie Handelinge 1:8 nie. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal my getuies wees. Nie dan net julle sal my kinders wees nie. Julle is klaar kind. Ons is klaar jongeling, ons is klaar sien klaar visie. Julle sien klaar globale droom en God praat 40 dae wat hy globale droom van hom voordat hy hemel toe gaan. Neatsie vir jou wat 'n gety is. Daar waar jy beweeg. My gees is daar. Nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, né? Sagaria 4 vers 6. Maak seker dat en dit wat jy doen, jy dit deur die krag van die Heilige Gees doen, want ons kan so lekker moeg word dan as jy wil moegde word jy moet kan rus maar baie keer raak ons moeg omdat ons vanuit ons eie krag iets doen waar God nie die eer kry nie wanneer jy deur die Heilige Gees te doen deur sy krag dan gaan God altyd die eer kry want Heilige Gees gaan altyd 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 op Jesus sit doen jy jou werk vanuit die krag van die Heilige Gees gaan die fokus altyd Jesus wees my diensknegte, my diensmaagte, die wat hard werk, die wat werk, of jy nou hardwerk en of jy nou jouself noem as nie harde werker nie vir jou werk, is die Heilige Gees daar. Vir die werk wat God vir jou het hier op aarde, is die Heilige Gees daar. Ek sal wondertekens gee in die hemel en op die aarde. Dinge gaan gebeur, maar jy moet Ons kan sê, jogg, maar daar hier is dit wat Openbaring sê. Hierdie is wat Openbaring sê. Daar hier is wat Openbaring sê, sê. Wat doen die Heilige Gees? Ek sal wondertekens gee in die hemel en op die aarde. Hoe? Wanneer die Heilige Gees uitgestort is. So wat doen die Heilige Gees in die hemele? nie net in die hemel daar waar die troon van God is nie, maar daar waar jy 'n ander dimensie van hemel, daar waar jy gesete is saam met Christus in hemelse plekke. Dit wil sê daar waar jy gesag het in jou besigheid saam met Christus. Waar jy saam met Christus regeer in jou besigheid, saam met Christus regeer daar waar jy beweeg saam met familie en vriende. In daardie plek, ek wil sê in die geestes riek, dit klink nou vreeslik, maar dit is Daar wil God wondertekens doen. In jou tyd met hom, daar waar jy die woord spreek met gesag, daar wil God wondertekens doen. Op die aarde. Waar van praat ons in die praktyk? In die praktyk. Op die aarde in die praktyk wil die Heilige Gees wondertekens doen. Wat se verwagtinge het jy? Hoeveel praat jy oor net wat daar buite gebeur en die Illuminati of die 666 of die dit of dit. Hier is nou die dit en daar is nou die dat. Hoeveel, hoeveel sê jy van wat die Heilige Gees doen? Wat is die wondertekens wat hy in jou doen? In jou gesind doen, in jou wêreld doen, in die nasie doen. Partykeer is raak ons bietjie, voel ons bietjie baard as jy na getuienisse luister van mense of van ander kerke selfs en, en van ander wat God in ander nasies doen. Vind maar uit wat doen die Heilige Gees. Vind maar uit wat doen die Heilige Gees. Amen wonne tekens in die hemel en op aarde, vuur en rook bloed en vuur en rook pilare. Al wat ek daarvan wil sê is bloed. Hoe gaan jy oorwin? Openbaring 12 vers 11, né? Nee? Openbaring 12 vers 11, jy sal oorwin deur die bloed. Jou oorwinning is deur die bloed. Die sataniste priester tot bekering kom en volgende oggend sê hy daai daai medium is so om my bed hy, hy maar hy kan nie nader kom nie ek weet nie hoekom nie maar ek was selfs bang maar hy kon nie nader kom nie. en ommiddel terwyl hy nog praat ervaar ek ek sien net vir hom is die bloed is die bloed van Jesus wat jou beskerm soveel keer selfs my boot my sis al is my lewe en jou lewe nie 100% in orde nie al bevoel ons nie akkuraat met soveel dinge nie prys God vir die genade deur die bloed wat jou beskerm wat daar is oor jou lewe wat vir jou die oorwinning gee die kruis wat vir jou die oorwinning gee laat dit so wees die bloed en die vuur ja die vuur om die robbies uit te brand 'n vuur wat die vernietigende vure verteer daar's vure wat in ons brand van die vlees van versoeking en van al en 'n goed van ofenses, van seerkry, van teleurstellings. Daai daai vure, maar die vuur van die Heilige Gees verteer daardie vuur. Neem die gesag van daardie gevuur weg. Dat die gesag net van God oorneem, want God self is 'n verterende vuur. Hy vul jou met homself. Wanneer God jou dub in sy vuur beteken dit hy vul jou met homself want God self is 'n verterende vuur. Amen. Ons is nog hier. Die son sal verander word in duisend en die maan in bloed. Want daarmee het jy ook gesien het. Dit wat jy natuurlik as kon verstaan sal nie verstaan kan word nie. In die toekoms gaan daar soveel goed wees wat jy nie kan verstaan nie of jy vandag nie kan verstaan of die son skyn want of nou agter die wolke of nie sonus daar daar's lig jy kan jy kan dinge besluit hallo maar daar sal nie meer 'n lig wees nie daar sal soveel donkerheid wees in die wêreld daar sal soveel gekleike en misleiding wees ek weet daar's sekerre goed wat vandag aanvaar word kom ons sê maar wat so 80 jaar gelede glad nie dit sou totaal absurd belaglik wees om te dink dit is ok. En al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer sal die natuurlike verstand, sal die natuurlike redenasie nie sin maak nie. Want wat? Wat hoekom? Want God wil sy wysheid wys wijs deur die kerk. God wil wys wijs, sy wysheid. Wie hy is en dat net hy die antwoord is. Amen. Moch die Here ons help. Ek ek, ek moet my haas al wat ek hierso wil sê. Die groot en heerlike dag van die Here. Ja. Daar seker dit is nie net daai tyd wanneer Jesus kom wanneer dit die einde is nie. Maar my bood my sussie, daar's môre 'n heerlike dag vir jou. Daar's môre 'n einde wat God sê, môre is dit die einde van hierdie ding in jou lewe. Môre is dit die einde van hierdie vrees. Môre is dit die einde van hierdie twis met mense in jou hart hierdie uitredeneer van hoe reg jy is en hoe verkeerd die ander een is. Môre is dit die einde van daardie ding. So daar sal 'n daar's daar's 'n dag van die Here en in daai dag is dit waar God so die finale sê van die wat die ewige dood en die ewige lewe sal hê. Maar môre wil dit wat dit wat vernietigende dood in jou is, wil God meedeel om te sê links my kind regs. Hierdie versoeking en hierdie idees en hierdie goedjies links en jy regs. Hallo. Moet dit nie mis nie. Die geleenthede wat God jou gee om hierdie goedjies maar te deel. Elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, nie elkeen wat volmaak is nie. Elkeen wat uitroep en sê Here, ek het U nodig. Ek roep U naam aan. Ek het U nodig, ek roep U naam aan. Hallo, selfs as jy bid vir iemand. Dit al gebeur dit. Ja, wat ek vir iemand bid wat ek dan moddeloos is. En die skrif sê en toe kom daar 'n skrif by my op 'n klee jou met Christus. Nou ek weet nie van julle wat die, by die by 'n liggawe al was en dan hulle nou hierdie pragtige masjienkies. Ons sit hier jou tas daar op en ons doen nou hierdie groot plastiek en dan gooi hulle mes so drie keer in die ronde en dan is jou tas nou toe ge toe gerap net uit plastiek. Net net ervaar soos uit jy die naam Jesus sê, sien hoe daardie persoon toegerap word, toegemaak word in in Jesus, bekleed word met Jesus. Jesus. Jesus en jy sien dit in die Gees totdat jy dit glo, totdat jy dit vat. We say let you you speak it till you believe it and then you speak it because you believe it. Amen. Mag dit so wees mag dit so wees vir jou en vir my. Elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. En op die berg Sion en in Jerusalem sal daar ontkomming wees, soos die Here gesê het, en onder die vrygeraaktes, die wat die Here sal roep. Op die berg Sion en in Jerusalem. Op die berg Sion en in Jerusalem. Op die platform wat God jou gee om hom te loof. Sion is die Plek waar God woon, waar dit gaan oor sy lof, waar hy alleen geëer word, eer word. Op die platform wat God more vir jou skep waar jy wil uitfriek, waar jy iemand wil klap, nou klap jy hom met jou woorde. Op die platform more wat jy wil moedeloos word dat jy net wil gaan lê. Op die platform more wat jy 'n weer ou mislike gevoel kry oor iemand. En as jy sê God, ek het ook 'n mislike gevoel oor daai persoon. Daardie sê, dan sit reg. Hy hy's akuraat. As God ook so 'n ou mislike gevoel oor daai persoon het soos wat jy dalk nou het of môre het. Maar as dit nie so is nie, laat dit die dag van die Here wees waar hy waar dit sy dag is om vir jou te sê, hierdie ou mislike gevoel oor daai persoon, gaan nou links en jy in liefde is bly saam met die waarheid dat ek vir daardie persoon 'n fantastiese plan het en jy kies môre dalk om eerder God se hart te volg as om in plaas van 'n arrogante gesindheid. Hallo, want wie is jy dat jy die reg het om jouself bo God se troon te stel? En daai opinie of daai mislike gevoel oor daai persoon te hê. Praat eers met myself, maar maar God onsself, my broer, my sê, werk uit jou jou redding met vrees en bewering, met respek vir God dat jy nie jou eie troon skep van selfgeregtigheid van hoe reg jy is en hoe verkeerd die ander is. God gaan jou help, God gaan my help. Waar is daar vir jou redding? Waar is daar vir jou redding? Waar elke platform wat God vir jou skep. Dit beteken elke geleentheid. Partykeer noem ons daai geleentheid 'n krisis. Kom ons noem dit nie meer 'n krisis nie. Kom ons noem dit geleenthede en begin met Heere, eer, jy reë u, u maak nie saak wat nie. Duisendietjie wat jy nooit in die hemel kan sien nie. Heere, eer, jy reë u, u maak nie saak wat nie. Al voel ek so of al voel ek dit of al is dit wat ek wil doen? Nee. Ek eer u. Ek sal u eer. Hoe moet ek u verheerlik in hierdie vergadering wat nou gaan gebeur? Hoe moet ek vir verheer, u verheerlik in hierdie in hierdie area van my lewe waar ek moedeloos voel, waar ek frustreerd voel of moeneloos in daai verhouding of frustreerd in daai verhouding hoe moet ek u eer meer as net sê ek is dankbaar vir hierdie verhouding Here dan heugel jy nie van uit jou gees van uit jou gees jy tskot is groot opgewonde oor daai persoon waarom jy hy so het kry jou hart in lyn dat jou hart is waar God se hart is. Dat jou hart is waar jou Pa se hart is. Amen. Dis alles wat die Heilige Gees wil doen vir al my broeders, my susters in die laaste dae. Hierdie goed moet in orde wees sodat ek en jy nie mislei word nie. Dat ons as die kerk van Christus, as die familie van God, deur watter ook al se tye, gelukkige, belaglike, misleidende tye kan gaan, maar ons sal staan ons sal verstaan want ons gaan saam met die gees ons gaan gaan saam met die gees van God amen as jy nou met my die wat op die berg Sion en in Jerusalem in Jerusalem die woonplek van vrede die plek waar God ook in beheer is oor my emosies oor my denke waar ek veilig is Jerusalem die plek van vrede, die woonplek van vrede. God is die vredefors, daar waar God woon en daar waar ek veilig is. Jy is altyd veilig by God. En jy moet dit verstaan. En waarvoor sal ons die ag, maar kyk daardie kinders van God en nou wat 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 van daai ouens wat wat gemartel word, wat van daai ouens wat dit mee gebeur het. Weet jy, jy is veilig om sy wil te doen. As jy vra maar hoekom kan daardie persoon? Hoekom het dit met hulle gebeur? Hoekom het daardie regverdige dit gehad gebeur? Hoekom het daardie kinders van God was hulle in daai ongeluk en al hierdie goed het gebeur? Het God se hand onttrek en eweslik hier die duiwel oorgeneem en hulle lewens gesteel? Was dit 'n klomp sonde? Niemay but my sis. Tot die dag wat dit jou finale dag is, is jy veilig om sy wil te doen. Het jy alles wat jy nodig het om sy wil te doen en voluit vir hom te kan leef? Het jy alles wat jy nodig het om ander te kan vergewe, jouself te kan vergewe en in volheid met God te beleef? Het jy alles wat jy nodig het om te kan sê, Here, ek het U lief. Maak die saak wat ek voel. Here, ek sal U eer. Maak die saak wat ek voel. Jy het alles wat jy nodig het, want jy is in die woonplek van vrede die plek waar God se leiding is, deur vrede sal jy gelei word, deur veiligheid sal jy beweeg. Vrede en veiligheid. Selfde konsep. Selfde konsep. Nie net sketselstand soos dan nou daar in in fisiese Jerusaleme is nie. Ja, baie wil gaan gebeur en baie van eie goed praat ook van dinge van die eindtyd wat gaan gebeur. Maar ek wil sê voordat jy 20 grootjies van dit net wil wil weet weet wat in die gees hys so op inne weet wat in die gees van God om jou. Amen. As ons is met mekaar. My broer, my susters, ons gaan weer vir julle bid op die stadium, maar ek wil hê dit wat net nou wat jy gevat het, ek glo in geloof dat jy dit sal vat vir jou lewe en dat in die week as jy selfs by die selgroep of daar waar jy beweeg as jy 'n leier nodig het om saam met jou te bid dat daar 'n vloei is. Wees akuraat in hierdie tyd. Wees 'n wyse maagd asb. Kry die ekstra olie. Nie 'n stupid maagd nie. 'n Maagd is eenkant gesit vir die Here. Jou lewe is eenkant gesit vir God. Maar moenie in dwaasheid leef nie as 'n maagd nie. Leef in wysheid. Mag ek 5 minute vat nog? Volgens die wet van mede en perse is daar nog 8 minute voordat dit half is, nê? Nee. Ag, dankie man. Vra jy biermaan leef jy nog? Ek gaan die derde profeet van vandag uitlos, maar ek wil nie ietsie klein sê oor die tweede profeet van my dagwoord. Jonah. Oom Jonah. Ja. Jonah het 'n isu gehad met die mense. Oom ja, hy moes kan praat. Het. En God gaan baie keer van jou verwag om sy woord te bring aan mense met wie jy dalk 'n isukie het. Nie onfal het se. Nou interessant. Hoe dieer wonderwerke, dieer wonderwerke God senade genade daar is vir Jonah. Silno hier. Dieer wonderwerke is God se genade is hootse genade daar vir jou. God hoef nie 'n wonderwerk te organiseer nie. God kan laat Jona sterf in die storm. Prys die Here vir 'n storm in jou lewe wat deur God gestuur word. Wat jy kan inlei na sy wil. Wat jy kan vat na sy wil. Prys God vir God se genade vir 'n storm op daai see dat selfs almal dink hulle gaan vergaan. Maar my weet my sus, die Here glo. Die Here glo, jy sal jouself gee. Die Here glo, jy sal bereid wees om eerlik te raak oor hierdie dingetjies in jou lewe. En dan te kan sê, toe daai storm daar is, gooi my in die see en die storm gaan lê. Dis nogal 'n klomp geloof daai. Mnr. Jonah het 'n redelike stuk geloof daar gehad. Om net te verstaan, jy weet jy die storm gaan opklaar as jy hom in die see gooi. Wie het dit vir hom gesê? <laughs> daar's soveel goed wat daar wel storms is. Wat sal stop as ek en jy kies om in God se wil te beweeg. So daar's storms wat ons nie kan beheer nie. Waar jy sal sê ten spyte van hierdie storm loof ek God. Maar daar is storms in ons lewens. Deur God gestuur. Waar jy ekselfie kan sê, wanneer ek kies om hierdie twak te los in my lewe en vir sy wil te gaan, dan gaan hierdie storms stop. En prys die Here vir die storm. Hy is ons met mekaar. Laat jy jou lewe nie lief hê nie. Hier wa skielik as hy nie selfsugtig nie. Hoe kom daar hierdie onselfsugtigheid in Jonah? En is hy is bereid om sy lewe totaal op te offer vir hierdie klomp wat nie eens kennis van die Here is nie. Dis nie eers sy, sy familie nie, dis nie eers sy volk nie. Hierdie klomp knolle. Maar hy sê, "Yes. Gooi my oorboord." Wat gebeur? Die storm stop. Maar baie keer spreek ons met die storms en gaan lê in Jesus naam, gaan lê in Jesus naam. Intussen gaan hy storm glad nie lê nie. Dink jy jy berei jy is om oorboord gegooi te word? Ons met baie storms wat net gaan stop as jy berei jy is om te sê: Vat my lewe, Here. If I die, I die, if I live, I live, but I want to do it for you. Amen. Mag God vir jou wys die storm nie in jou huis kom in jou persoonlike lewe en jou, jou besigheid. Vra die Here, Here, moet ek hierdie storm aanspreek? Of is hierdie storm omdat ek nie bereid was om u wil te gaan doen nie? Watter, hoekom is hierdie storm hier? Vra hom maar. Né? Ons sit almal byns. Vra die Here. Toe hy oor is, prys God vir die volgende medisyne. Hierdie wonderwerk gebeur. <laughs> Hierre man wat totaal, totaal nie bereid was om God se woord te doen nie. Maar toe hy sê, weet jy, ag gee oor aan God. Wat gebeur? Die wind, hy kom. Ons sien net hy gaan laat die storm en die vrees van die Here kom op daai klomp manne op die skip nie. Nee. Ek dink hulle het 'n storie om te vertel daai aand. Vers 7. Maar hier kom hierdie vis. Ek weet nie hoe werk dit so lekker mooi nie en nou het die ou sappe nie ou verwonderstel is om te begin verteer hierso by die derde dag nie maar die man was hierso drie dae wel in die maag waar daar hy toe nou nie begin verteer word nie die hele alreine goetjies nie in die maag maar hierdie drie dae en weer eens kom hy tot op die punt nie net van gooi my oor woord ek gee oor maar kom hy op die punt om te bid en sê Here Agheer oor wees my genadig. Nou ja, ek weet nie of spuhe, of spuhe vis nie. Ek het nog nie eens vas sien spog nie. Maar hierdie vis spog toe die man nou daar uit daar by die strand, nê. Ek dink as jy so 'n ding beleef het, sulke wonderwerke beleef het, dan is jy bereid om reg 'n boodskap van God te hê, nê? Hallo. Magtig sou wees. Magtig sou wees vir jou. As jy voel ek is nou net uit hierdie ding uit. Ek het nou net myself oorgegee, ek het nou net my bekeer. Vrag en tag hierslike vis my ook in. Hoe sleg kan dit met my gaan? As dit nie die storm is nie en my keer my uit die storm, volgende oomblik is ek binne 'n vis. Hoe sleg kan dit gaan? En ek kan sit en murmureer totdat ek verteer is. Kom ons sê ek gaan nie murmureer totdat ek verteer is nie. Oké, okay, ek sal nou nie 'n ding sê nie, maar in elk geval. So, hy kom daar uit die mond uit, daarvoor uit en hy die, gaan val in God se plan in. Ja, sê, hier gaan ons met die woord van die Here. Wat is die volgende wonderwerk? Dis 'n storm en 'n storm wat gaan lê. Dis 'n vis, 'n vis wat uitspoeg. 'n Vis wat insluk en 'n vis wat uitspoeg. Volgende een, hier is 'n wonderboom. Hier is 'n wonderboom. Nie verskilike is dan net 'n boom. Maar ek nou sit en kyk hoe gaan dit gebeur dit wat ek weet wat die Here gesê het hoe gaan die oordeel kom of hoe gaan seker goed met mense gebeur want want hulle wil nie luister nie of hulle dit hierdie issue of hulle daardie issue weet jy miskien moet jy altyd God se hart onthou en nie met 'n woord kom sonder God se hart nie die waarheid in liefde die waarheid in liefde. Maar Jonah kom net met die woord en nie in liefde nie. Dan gaan jy geïrriteerd wees met God se liefde. Geïrriteerd wees met dit wat God sê. Toe bid hy tot die Here en sê: "Ag, Here." <laughs> sê baie opgewonde oor God se genade. "Ag, Here, het ek dit nie gedink terwyl ek nog in my land was nie." Daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat U genadig en barmhartige, God is, lankmoedig en groot van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. Meer as se, het jy rede om kwaad te wees? Het jy enigstens rede om jou so te wip? My boot my sussie. Dis nou nie ons nie, nie ander mense. Het jy 'n rede om jou so te wip vir as iets nie jou op jou plan gaan nie? volgens wat jy voel, dit moes gegaan het. Hallo, dat jy nie regtig genade gee vir daai boetie en sussie nie, maar om uit jou hart uitsny. Al jy 'n verhouding het met hierdie persoon, maar volgens 'n oomblik het jy die reg om die verhouding te verbreek. Waar kry jy daai gees van arrogantie? Hallo? Sjou, gaan sit onder jou wonderboom. Maar dan gaan 'n wonderwurm kom. Eenoor van die tyd. Om vir jou een ding te sê, weet jy, daai boom was net genade gewees. Jy het niks gedoen aan daai boom nie. Jy het nie daai boom groot gemaak nie. Ek het genade getoon aan hulle. Hierdie boom was vir jou net 'n genade, want jy nie eens voorgevra het nie. Hallo. Mag die Here jou help, my help om te verstaan. Wie ons is, wat jy het is net genade. Dis net deur God se genade. Prys God vir die wonderbome in jou lewe dat die son jou nie verskree nie. Maar as jy sit om te kyk hoe die onheil gebeur oor ander. As jy sit oor met hierdie reg en geregtigheid en hoe reg gaan geskied. Jesus versigtig. Moenie in die genade van God veragter nie, sê Hebreërs 12. Moenie in die genade van God veragter dat dit die wortel van bitterheid opskiet. Wat beteken dit? Weet jy wanneer veragter jy in die genade? Wanneer jou hart nie meer oop is teenoor daardie persoon nie. Wanneer jy nie meer 'n oop hart. Ek praat nie van 'n oop hart wat alles van jou lewe deel nie. Ek praat van 'n oop hart wat wat hom wil sien. Wat weet God het 'n fantastiese plan wat weet god is jou pa is opgewonde oor daai kind van hom ook hallo ja mag die Here jou help mag die Here my help my boot my sis dis wanneer ek veragter in die genade en wat gebeur dan jou hart is mos 'n is mos 'n land goeie grond 30 600voudige oes of daar's klapper om jy te gooi. Of daar's dorings wat steek. Of hy's net oppervlakkig. Hier, smaak en alles is goed met my buet my sussie. <laughs> so ou oh, tapper weer smaakie. Dit is dit. En wat ook al die woord in jou lewe kom van God, jy foel spik dit op. Niks. En sommer nie is die issue nie. Dit is dis een oor in, ander oor uit. Ek min dat al ooit vir 'n kind gesê. Nie my kind ons nie. Wat sê ek? We moet my, my sê. Jy kies dat jou hart in die genade veragter sodat 'n wortel van bitterheid kan opskiet, sodat die saaitjies van die bitterheid kan geplant word. Die saaitjies van hy was verkeerd, ek was reg of net daai ding is nie reg nie. Daai ding is nie reg nie. As jy weer sien het jy om in jou gesig verander man. Hoe jy na nou mense kyk. Het van die oë verander en hierdie oë is dan nie geeskonneksie nie. Vensters van die siel. Want jy het in die genade van God veragter. Jy het dit nie geag nie. Jy het nie met dankbaarheid in die genade van God gebly nie. Jy nou bly in dankbaarheid. Bly in dankbaarheid. Want wie jy is, is ook maar net God se genade. Jy is deur soveel goedjies waar God jou genadig was. Waar jy besluit het danne toe. 'n Groot groot storm, storm gaan lê en vis sien, vis gooi uit in Caesarburn Viskarie weer. Sommige net vir skarie weer, kom jy die hele boom uit. Waar ons se lewe hierdie Here het vir Moses of een van daai groot manne gedoen. Hoeveel genade, hoeveel het jy om voor dankbaar te wees? En jy raak vies oor daai ons. Die Here gaan jou help. Die Here gaan my help. Want ons gaan ook dinge sien, my broed, my sussie in die kerk van Christus wan jy sien waar jy gestaan het gestaan het en gestaan het dan gaan daar nou mense inkom dan gaan daar nou, dis die tyd wanneer die wanneer die verlore seuns gaan inkom ek sê vir julle profeties dis die tyd wanneer die verlore seuns gaan inkom in die kerk van Christus oor die nasies heen en hoopelik gaan ek en jy nie so gewip wees want dit ons staan so vas Hier kom hulle annin. Daar's net hierdie deurbrake of sekere goed wat die Here net hulle mee seën. En ek vertrou vir daardie seën al hoe lank. Ek staan, en ek werk my frek. Nee, my krag nie. Ek doen dit vir die Here. En kyk, daai deurbrake, kyk net hoe seën die Here daai ouens. Gister was hy 'n goddeloos. Ek hoop ek en jy kan die fees fasiliteer wat Vader wil hê vir die verlorenes wat gaan inkom vir die verlore seuns wat opgemors het wat opgemors het wat gemors het dat ek en jy die kapasiteit gaan hê vir genade het ek en jy rede om kwaad te wees as jy nie God se genade eer nie dan het jy rede om jou sonde te wip vir goedjies maar as ek God se genade eer en respekteer vir my God ons sal ek my nie sommer net wip nie. Here kom en help ons asseblief. Here ek bring my lewe, ons gesin se lewe, geestelike leiers, ons as 'n gemeente. Here die kindertjies van God in hierdie stad en kerk vloei jy 'n kerk verskillende kerke wat wat so baie keer volgens hulle siele te mekaar staan. Vergewe ons almal, Here. Vergeef ons as 'n nasie, vergeef die ouens Here, selfs daar in die Midde-Ooste en hoe die goedjies gebeur en nie gebeur nie. Vergeef ons en help ons dat ons nie sal oordeel nie, maar dat ons U genade sal uitroep oor almal betrokke. Of vir Noah Hamas se sin, of vir nou Israel se is, sin, of vir nou Wie ook al, is Here ons pleit vir U genade, want wie ons is, is ook net genade. Dankie dat U ons help daarin. Ek bid dat U vir elkeen wat hier sit so openbaring sal gee van u genade. So in 'n nederigheid sodat hulle in 'n dankbaarheid kan stap. Help ons daarmee Heilige Gees, help ons om u genade te respekteer, Here. En dat u sal vloei dat daai kinderlike kind wees altyd vir u. Net so bly wat so verlief is op u. Dat ons sal staan soos jong man en jong vrou met visie, dat ons sal sien wat u sê want ons leer die taal van u woord. Ons leer om u taal te kan praat, Here, u woord. En help ons om soos die ou mense, Here, dat ons sal volwasse word. Dat ons sal volwasse word sodat ons die groter prentjie kan sien en nie ons tyd mors met goetjies nie. Dankie dat u ons daarin help, Here. Dankie Heilige Gees. U is so kosbaar ook in ons lewens. Ons sal u nie ignoreer nie maar ons sal leer om te hoor wat u vir ons in ons gees sê. Ons vra dit Here in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Amen.